ons gaan vandag aan met ons reeks wat ons praat oor die vrug van die gees en hoe ons dit in ons lewens moet toepas. En as jy dit gemis het, wat ek al reeds oor gepraat het, dan kan jy terug gaan op YouTube en dan nou kyk, of jy kan op my Facebookblad gaan search en dit gaan daar kry. Vandag praat ons oor die volgende vrug. Maar kom ons gaan lees eers ons kern tekstvers wat praat oor die vrug van die gees, en dis Galasiërs 5 vers 22 tot 23. Maar die vrug wat die gees voortbring is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie wet nie. Nou, ons het gepraat oor liefde en ek het nog gesê al die ander is gesetel in liefde. Dan het ons gepraat oor vreugde, en ons het laasweek gepraat oor vrede, en vandag praat ons oor geduld. Nou, dit is iets wat ek nie al baie gehoor het as 'n onderwerp wat bespreek word in die kerk nie, veral in preke nie. En dit is tog so 'n belangrike eienskap, belangrike kenmerk wat vir ons as Christene moet by moet wees. Nou, geduld is die een ding waar daar nie baie oor gepraat word nie. Die Ou Testament sê dit die volgende, ag, die ou vertaling sê die volgende, sorry. Die ou vertaling sê die lankmoedig. Nou, dit het my toe laat dink oor, jy moet lankmoedig wees met 'n persoon. En partykeer hou daai moedigheid nie aan met daai persoon nie. Maar geduld is meer die taal wat ons vandag oor praat. Nou, dit is die een ding waarmee die meeste van ons sukkel, juist omdat ons so in 'n vinnige pas lewe, is ons so geneig om vinnig ongeduldig te raak en ons geduld op te raak. Ons raak gou geïrriteerd met mense en wys dit sommer vir hulle. Nou, ek wil 'n paar illustrasies doen en ek het so 'n bietjie gedink oor dit. Verbeel jou 'n bietjie, jy is daai persoon wat binnelandse sake toe moet gaan. En die ry is amper 'n kilometer ver lank. Dit was al so wat ek al was. En jy staan in die ry, kom ons sê vir jou ID of jou paspoort of wat ook al jy wat jy daarso moet kry by binnelandse sake. En net so voordat jy kan ingaan, waar dit nou ja, omtrent 'n hele dag en 'n half amper gevat het om in die ry te staan, keer die wag vir jou en sê vir jou, maar jy kan nou nie ingaan nie. En jy is dadelik geïrriteerd oor, hoekom nie? Load shedding. Offline is al wat hy vir jou sê. En vat daai bietjie lankmoedig wat jy nog gehad het, daai bietjie geduld wat jy nog by mekaar geskaap het, is by die agterdeur uit. Of iets wat geneig is, ons as mans, is wanneer ons na 'n afspraak toe gaan, dan maak ons klaar. Gewoonlik is ons eerste klaar, en dan sit ons in die kar ongeduldig, want die vrou vat nou te lank met die hele huisgesin en party drukkie roete en as jy by die deur uitloer en wys jy vir op jou, is laat, maar ons is eindelijk laat nie. Tot my vrou eendag dit vir my gesê het, onthou, jy is net verantwoordelik vir jouself om jouself klaar te maak vir 'n afspraak. Ek moet myself klaar maak, wat 'n bietjie langer vat as in jou geval, maar ek moet ook die kinders help. Partykeer is hulle sokkies weg, partykeer is dit 'n struggle om hulle getande geborsel te kry. So ja, mens moet partykeer dink oor hoekom jy ongeduldig is, of het jy al in die kerk gesit en die predikant preek te lank, maar jy wys vir hom, hy vat net te lank. Jy weet, of jy sit in die verkeer en iemand druk voor jou in, of reageer nie te vinnig nie, en dis nogals iets waarmee ek sukkel, is wys jy is laat, of jy is daar, jy hardloop gou daar in spar, en jy wil net gou 'n paar goedjies kry, want jy moet gou by die
by die skool kom of jy by 'n afspraak kom of jy is op pad huis toe, so jy wil nog vinnig maak om by die huis te kom. En die ry by die til is nie kort nie, maar die tannie agter die til is ook nie hastig nie. Dan staan jy daar. Jy wys jou geïrriteerdheid. Dit is hoe ons as mense is. Jy's in hierdie lewe wat ons leef in vandag se tyd. Maar God vra vir ons om geduld te hê. Want dit is 'n kardinale eienskap wat by ons moet kom. Nou sê hy die volgende, skryf Paulus aan die kerk in Efesië, en hy sê, ek doen dus 'n beroep op julle, ek wat 'n gevangene in diens van die Here is, leef 'n lewe wat pas by die waardigheid van die roeping waarmee julle geroep is, met totale beskeidenheid en sagmoedigheid, ja, met geduld moet julle mekaar in liefde verdra. Jy beklemtoon hierdie geskrewe teks net hierso om vir ons te sê dat geduld kan nie gedoen word sonder liefde nie. En wanneer ek lief het, het ek geduld. Wanneer ek lief het, kan ek verdra. Kan ek verstaan. En nou sê Paulus, dis ons roeping om so te leef. Geduld is 'n eienskap wat by God gekry word. En hy wys dit vir ons juis veral in die Ou Testament, waar hy soveel geduld gehad het met die volk van Israel. Hulle wat hardkoppig was, wat nie wil saamgewerk het nie, het hy soveel geduld gehad om te ly, maar hy het ook soveel geduld gehad om hulle te vergewe van al die verkeerde dinge wat hulle doen. Maar gelukkig is hy nog steeds net so geduldig met ons vandag. Dank die Here dat wanneer ek en jy so baie verkeerd doen, wanneer ons so baie afdwaal, wanneer ons oë so toe is, wanneer ons oë so blind is om hom te volg, bly hy geduldig om ons te begelei en te lei en reg te help. Maar God verwag van ons dat ons net so geduldig sal wees met mense rondom ons. En dit is 'n eienskap wat hy soek by elke Christen. En as jy vandag sê jy's 'n kind van God, soek hy daardie geduld by jou. Ja, dis iets waarin ek ook moet werk. Maar dis iets wat almal van ons tekort het vandag. En dit voel vir my net so na die pandemie wat ons deurgegaan het die afgelope tyd, is dit nogal 'n eienskap wat vinnig nagelaat is. So half of ons nog meer ongeduldig is met mense rondom ons, meer geïrriteerd is. En ja, dit kan wees as gevolg van jou eie lewe wat in 'n toestand is dat jy nie rigting het nie, dat jy nie weet wat om te doen nie, dat jy seer het, dat jy moeilikheid het. Ek verstaan dit. Maar tog verwag God van ons om geduldig te wees. Maar hy weet dat ons hulp nodig het om hierdie eienskap uit te leef. En daarom is dit 'n vrug. Daarom is dit nie iets wat ek en jy kan uit onsself uit genereer nie. Maar hy help ons. Nou Paulus skryf aan hierdie gemeente van Efesië om altyd beskeie, vriendelik en vol liefde teenoor mekaar te wees. Maar die probleem is, ongelukkig sien 'n mens nie daardie geduld onder gelowiges nie. En ek wil afsluit met hierdie woorde, dat liefde verdra mekaar met geduld. En as jy vandag 'n kort fuse het en nie baie geduld het nie,
Bid tot God, vra God om vir jou te help om geduldig te wees. Want jy is in om geduldig te wees met mense, begelei jy hulle na God toe. Want dan begin jy te hoor wat hulle eintlike storie is. Dan begin jy te sien wat hulle seer is. Dan begin jy te verstaan sodat jy hulle kan help. Maar omdat ons so vinnig leef en ongeduldig is, leef ons verby mekaar, het ons nie tyd vir mekaar nie. En ons moet tyd hê vir mekaar sodat ons Christus se liefde aan mekaar kan toon en gee. Kom ons bid saam. Here, baie dankie vir die grootheid, vir die liefde. Dankie Here dat wanneer ek sukkel met geduld om mense te verdra, dat U my help. Help ons om geduldig te wees sodat ons effektief vir die koninkryk van God kan wees. Bid ek in Jesus naam. Amen.